Psalm 76. Vir die musiekleier met snaarinstrumente. Een psalm van Asaf, een lied. God is bekend in Juda. Sy naam is groot in Israël. Ook het in Salem sy tent verrys en in Sion sy woning. Daar het hy die blitspeile van die boog verbreek. Skuld en swaard en oorlog. Sela. Glansryk is u, heerlik van die roofberge af. Geplunder is die sterkes van hart. Hulle het al slaap gesluimer, en geen een van die dapper manne het hulle hande gevind nie. Deur u dreiging, o God van Jakob, het stryd waar een paard saam bedwelling geraak. U, vreeslik is u, en wie kan voor u aangesig bestaan as die toren uitgebreek het? Uit die hemel het u 'n oordeel laat hoor. Die aarde het gevrees en stil geword, toe God opgestaan het vir die gerig, om al die ootmoediges van die land te verlos. Sela. Want die grimmigheid van die mens moet u loof. Met die oorblijfsel van grimmighede, gord u uself. Doen geloftes en betaal die aan die Here julle God. Laat allemaal wat rondom hom is, geskenke bring aan die vreeslike, wat die trots van die vorste wegsny. Vreeslik is vir die konings van die aarde.